Goeiemôre. Baie baie dankie dat ons weer eens saam kan kuier om gedagte vir die dag. Net so kort gedagte in hierdie môre wat ek graag aan u wil bring. Ons leef in 'n wêreld en dit is 'n verskriklike pas en tempo. En soms raak dit so erg dat ons sekere dinge vergeet. Of dat ons net op 'n plek kom wat ons voel, ons kan nie meer nie. En weet jy, intussen is ons besig om 'n geestelike huis te bou. En ons maak al hierdie planne, en ons kry al hierdie goed in plek. En dan kom Dawid en hy skryf iets baie, baie besonders in die psalms. En dit laat altyd so dink aan 'n huis, wanneer jy huis bou en hy is nie reg gebou nie, en die fondasie is nie reg nie, dan sien ons die krake eerste in die mure. Baie keer gaan dit so in ons geestelike lewens, omdat ons fondasie nie reg gelê is nie, ons geestelike fondasie, kom daar krake in die mure in, en wanneer daai krake kom, dan begin ons onsself die vraag af te vraag, die hoekoms en die waaroms. Wat is die rede? Hoekom gebeur dit? En het gaan alles oor die fondasie. Maar nou kom koning Dawid en hy skryf hierdie psalm en hy maak 'n baie, baie belangrike opmerking. En dan sê in psalm 127, hy sê, as die Here nie die huis bou nie, is dit nie kosbaar nie. Laat dit u nie tot die besef bring en dink, ons kan op ons eie manier aangaan. Nou ons kan bou en ons kan voortgaan, ons kan al hierdie wonderlike dinge doen. Maar die vraag is die Here daar? Want hy sê, as die Here nie die huis bou nie, en dan sê hy, te vergeefs werd die wat daarom bou. En ek sit en ek besef, hoeveel mense is daar nie, wat so besig is met hulle eie ding, wat so besig is, dat hy sê, te vergeefs werd die wat daarom bou. Hoekom? Want die Here is nie daar nie. En soms lyk dit vir ons, alles is goed, alles is reg, alles is wonderlik, dit gaan voor die wind, dit is fantasties. Maar dan kom hy, dan sê hy, en ek wil met dit altyd, dat u dit onthou, as die Here nie die huis bou nie. En weet jy, ons moet ons harte in hierdie dag ondersoek, en onsself die vraag vra, is die Here saam met my in hierdie project? Is die Here saam met my werklik in my lewe? Daai vraag kan niemand beantwoord behalwe net jouself nie. En as hy sê, te vergeefs werk die wat daaraan bou. Met ander woorde, daar is mense in ons lewens. Mense wat deel van ons lewe is om te help om hierdie huis te bou. Maar as God nie in hierdie huis is nie, dan sê as God nie saam met ons is nie, dan sê eintlik te vergeefs werk die wat daaraan bou. Te vergeefs is dit wat hulle wat my help, hulle wat saam met my is. Te vergeefs, want dit is eintlik soos 'n gejaag na wind. Dit het geen waarde nie. Ek wil vir jou sê, bou aan 'n huis wat ewigheidswaarde het. Want jy sien, 'n huis wat tydelike waarde het, kan net so oor die weg gevee word. Maar bou in die huis wat ewigheidswaarde het, waar God saam met jy is, waar God saam met jy die beplanning doen, en waar God werklik waar jy toemaak, jy beskerm en jy dra. Te vergeefs werd die wat saam met jou is, ander as God nie daarin is nie. Onthou in hierdie dag en gaan in die vrede van die Here. Ek wil my huis so bou, dat God
saam met my is. Ek groet u tot weer, tot ziens.